Sy het letterlijk drama op Kyk Net afgeskop as die moedige heldin in Song vir Katrein en toe almal op hol gehad as Astrid in Villa Rosa. Deesdae kuier sy weekliks in sitkamers op Kwela, maar ons het besluit om te gaan uitvind wie presies Therese Bam is as sy by die huis is. 16 jaar gelede was Song vir Katrein Kyk Net sy heel eerste drama reeks. En ja, tot op hede is dit nog steeds een van die kanaal se gewildstes. Therese Bam, destijds benadie, was die ster van die romantische drama toe sy die hoofrol van Katrein teenoor die rockerheld Valiant Swart vertolk het. Katrein, Katrein, my rose in die tuin. Therese, eerstens baie dankie dat ons hier by jou kan kom kuier. Nie net vir die lekker tee nie, maar ook vir die brownies wat jy gebak het. Man, dis 'n plesier. Ek is baie bly hulle is gaar. Want hulle is vanoggend blits vinnig en daai oontjie en blits vinnig uit. So ek het wel maar hulle lyk daar ook daai. Dit is so lekker om jou hier te hê. Dit is lekker om hier te wees. Maar kyk, kom ons begin by waar alles begin het vir jou, vir al op die kassie. Dit was Song vir Katrein. Raak jy moegte van as mense nog daaroor praat? Gladie. Ek het in 'n stadium, maar nou is ek net so dankbaar dat dit iets is wat so langs lewend is dat mense dit nog onthou. Nou so van Katrein. Dit klaar is met wie almal gehuil het. Ja. Toe kom Astrid. Yes. Hoe was dit om Astrid te speel? Astrid was soveel pret. Want sy het net goed gedoen en gesê wat ek nooit in my alledaagse bestaan sal doen nie. En almal was altyd jaloers op die lyne wat die ouens vir my geskryf het om te sê as Astrid. Spaar dit vir jou smaaklose kliënte. Dit was soveel pret en ons het partykeer so gesukkel om reguit gesig te hou oor haar manne Wales, jy weet, en ek moes ook probeer om dit nie te ham nie, want ek wou partykeer so groot gaan met haar. Dit was super fun. Nee, sy was heerlik. En as mense nou met jou praat oor Astrid, wat sê hulle? Glimlag. Ek dink mense lag ook nou nog maar oor haar en sê net hulle het haar gelief of sy was so of sy was dat. Die een ding wat ek die meeste kry hier in die Kaap is vir 'n SABC reeks wat ek gedoen het, Home Affairs. En daarin het ek Cherise van Tonder gespeel. Ja. En Cherise volg my meer as enige van my ander karakters. Maak nie saak waar ek gaan nie. En Cherise het 'n baie rowwe pad gestap en dit was 'n baie moeilike rol om te speel. Ons het omtrent 4 reekse daarvan gedoen. En soveel mense wat na my kom en net sê hulle kon so identifiseer en soveel vrouens, want sy was in 'n vreeslike verhouding waar haar kerel haar misbruik het en rondgeneek het en alrarande. Dit was regtig 'n hektiek storie. En dit is vir my die ongelooflikste storie, hoeveel mense net sê hulle kon identifiseer daarmee en dankie dat ons die storie gedeel het en goeie so. Ou Cherise is maar meer by my as enigiets anders. Sedert haar rol as Katrein in April 2003 is Therese al amper 16 jaar aan een op die kassie. Sy is amper net so bekend soos daai Kwela bank en bied altesaam 12 jaar lank insetsels op die programma aan. Wat het jy geleer as aanbieder by Kwela? Om nederig te wees en baie dankbaar te wees. Vir fisiese gesondheid nommer 1 en ook net ek ontmoet met elke shoot mense wat my inspireer, want is mense wat van niks af iets gebou het nie of mense wat net vir jou bewys as jy 'n goeie idee het en jy het net deursettingsvermoë, dan kan jy dit maak werk, jy weet. En ek dink dit is vir my altyd verskriklik lekker om dit te ervaar. Deesdae sal jy Therese gereeld op 'n perd se rug of in 'n keramiek of aksentklas vind. En as sy nie draf nie, doen sy yoga of sy kook en bak 'n storm los in die kombuis. Therese, jy lyk baie tuis op 'n perd se rug. Hoe lank ry jy nou al? Hoorie, ek het begin lesse neem, ek dink so Julie maand se kant. Ek dink ek lyk nog nie so goed soos wat ek wil nie, want ek het nou vir 'n rukkie nie gery op nie, maar ek het maar groot geword my beste maatjie Senta het op plaas gewoon. So ek het altyd saam met haar perd gery, maar sy het altyd 'n wakende oog gehou en ons het maar net so 'n bietjie gestap, maar dit was nog altyd vir my ding ek wil ordentlik op 'n perd gaan klim en kan ry. So Amy, leer nou vir my om dit te doen. En hoekom het jy besluit om nou dit te doen? Ek het nou tyd. Jy weet, ek het ophou voltyds werk. Ek doen werk vir as 'n vryskut aktrise aanbieder. So ek het die tyd en ek woon in Outbaai. Al hierdie goed is hier om my. Ek het net gedink, okay, nou wil ek dit doen en ek wil ook nuwe vaardighede aanleer as 'n aktrise. Jy weet, ek wil nuwe goed kan doen. Soos wat? Soos ek doen aksentklasse. Ek spesifiek met Amerikaanse aksentklasse. Ek weet nie of ek dit ooit gaan regkry nie. Jy is so net online. Net online. Nee, net nou kry jy net aan haarplas wyn. Dan praat ek goed Amerikaans. En soos nou hierdie en ek oefen lekker en doen sulke goeders, jy weet net laat mense, want ek het laas toneel gespeel toe ek wel vryskut toneel gespeel toe ek 30 was. Jy weet 42-30 was effens 'n verskil. So dan kyk jy skielik na jouself en dink, "Okay, wat anders kan ek doen? Wat kan ek bring wat ander mense nie kan nie?" So Petra is hopelik een of ander. Maar jy het baie goed aangepas hier daar. Klink dan alles wat jy doen. En jy's maar nou nog net 'n paar jaar hier. Is nou 5 jaar, maar ek was voor ek in Johannesburg gewoon het, was ek op vir so 4.5 jaar hier. Ek is maar 'n Kaapenaar jong. Ek is lief vir die natuur. Ek het in Natal groot geword, so die berge en die goed pas my soos 'n handskoen en die kreatiwiteit van die Kaap.
Ik weet dat mijn hele familie is nou hier. Mijn broer en zijn gezin is hier. So my sussie en August en mijn man was hier. So dit is my heerlijk. En Christian, mijn man is hier geboren. Groot geword, sy besigheid is hier. So ek gaan net hier bly. Wie sal nie in die Kaap bly nie, Tracy? Kom aan, nee. Kyk wat is op my flippin... Wat is hier voorstoep, ja. Hartseer het die actrice ook onlangs getref toe haar ma vroeger van jaar oorlede is. Maar haar ouer sister en peetkinders, wat een klip gooi van haar woon, maak die hartseer bietjie minder. Hoe hanteer een mens dit as sissies? Maak dit een klein bietjie makkeliker om te weet die ander is net om die draai? Ja, ek dink beslis so. Ek het eigenlijk na die dag sit en dink, ek is nogal blij, ek is die enigste kind nie, want ek dink het is nogal moeilik om deur so iets te gaan as jy alleen is. So, ek dink ons al drie het eigenlijk baie op mekaar staat gemaak en mekaar gebel en baie gelag en baie gehuil deur alles. So, ek sou nie sonder Therese kon gedoen het, of ja, sonder my broer ook nie. So, baie groot verskil gemaak. Ja, en het is lekker om te weet as jy sleg voel of ietsie, kan jy sê, jy sê, ek voel so en ons kan verstaan. Jy weet, niemand gaan vir jou sê snap out of it of so iets nie, want ons is allemaal daar. Dit beteken vir my ongelooflik baie, ek bedoel, ek weet nie, maar my hele lewe deur maak ek staat op my ou sis, jy weet, sy is nog altyd daar vir my. So, ek sal nie sonder haar of my broer kan nie. Mens kan al enige tyd van die dag of nacht bel met enige iets, sy sal altyd daar wees mee te help. Maak ook nie eintlik saak wie jy is nie, sy is altyd beskikbaar, met mense en diere eintlik. Ja, sy het 'n baie, baie pragtige groot hart. Therese en die Kaapse argitek Christian Bam is 2 jaar gelede getroud. Die twee reis graag en ontdek nuwe bestemmings, vooral op die rug van 'n eysterperd. Waar het julle mekaar ontmoet? Ek het op hierdie selfe bank gesit. Therese was op die TV gewees. En ek het onmiddellik gesien die manier wat sy na my kyk. It's meant to be. Ek was dus weer beter in die stuur. Ek kan nie geloof nie. So Therese, hoe lyk 2020 vir julle twee? Jessie, asseblief, just more of the same. Ons is baie gelukkig, het gaan goed met ons. Ons het heerlijke tye saam. Jy weet, ja, hopelijk net lekker familietye nog saam en lekker avonture vir die twee van ons. Ja. En 2020 vir jou? Ons kyk wat bring het, hopelik nuwe avonture, ek wil bietjie sokkies optrek en kyk of ek 'n projek of twee kan aanpak op my eie en ek hoop 'n lekker rol of twee, ek kan nie wag om net weer lekker toneel te speel, ek hoop het kom. Therese is 'n ware diamant met vele facette, actrice, mens en aanbieder en ek is seker jy hoop saam met ons om haar binnekort in 'n dramatiese hoofrol te sien.